Happy birthday, Jacques. Ek hoop jy het 'n baie lekker verjaarsdag. 'N 40ste verjaarsdag. Ek hoop jou lewe sal soos jy altyd was, baie sterk man, baie fantastiese man vir jou vrou, skoon seun vir jou skoonouers en ek seker 'n fantastiese seun vir jou ouers. En ek wil net vir jou sê, dis 'n wonderlike pa en regtig, jy maak mense opkyk na jou. Ek hoop jy het 'n wonderlike 40ste verjaarsdag en ek hoop regtig dat jou hele lewe gebless sal wees. En ek is seker jy is 'n totale blessing vir elke mens in jou lewe. Happy birthday, geniet jou 40ste verjaarsdag.